Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is hier besig in die boek Spreuke. Lees saam met my Spreuke 13 vers 9. Die lewe van die regverdiges is vol vreugde. Die lewenslig van die goddelose word uitgedoof. Hier's weer daai versie van ek dink geduld. Om hierdie versie te sien waar word, is nie een dag of twee dae of vyf dae se Christenskap verhouding met die Here nie. Hierdie is iets van 'n lewe saam met die Here. Hy sê die lewe van die regverdige is vol vreugde en die lewe van die goddelose of die lewenslig word uitgedoof. Daar's 'n baie interessante studie, 'n studie wat oor 75 jaar gedoen is in Amerika. Van wie's regtig gelukkig? Watter mense is regtig happy? Nou hier's, ek wil jou nie die eerste antwoord sê nie, maar hier's wat vir my interessant is. Dit het hulle 75 jaar se studie gevat. Want jy kan nie die antwoord in 'n week hê nie. Jy kan nie die antwoord in 'n maand hê nie. Jy kan nie die antwoord in 10 jaar hê nie. Dit vat 'n leeftyd om te kyk of 'n lewe vol vreugde is. So hier's my woorde aan jou. Behou die geloof dat 'n regverdige lewe is langtermyn big picture vol vreugde. En die lewenslig van die goddelose word so stil stil uitgedoof. Want hy het dit nie, hy kan nie in die vreugde en die blydskap, die genade en die seën van God ingeniet nie. So kom ons bid vir daai volharding in 'n regverdige lewe. Hemelse Vader, baie dankie vir die woord en die beloftes. En hoe bid ek vir geduld, hoe bid ek vir geloof dat ons hieraan sal vashou, dat die regverdige se lewe, die slotsom van 60, 70, 80 jaar is vreugde. En die slotsom van die goddelose is 'n liggie wat uitdoof. Here, hoe bid ek dat ons sal vashou aan U woord en hierdie beloftes. Vreugde lê by U. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.